In die konteks van akademiese skryfwerk is daar veel meer aan die term parafraseer as om bloot inligting uit 'n bron in jou eie woorde weer te gee, of om dit uit 'n ander taal te vertaal. In hierdie video kyk ons na maniere om hierdie belangrike vaardigheid te ontwikkel met praktiese riglyne vir parafrasering. Kom ons begin met 'n drie-fase definisie. Ja, as jy parafraseer, moet jy eerstens die inligting vanuit die bron in jou eie woorde oorskryf. Maar tweedens moet jy ook 'n teksverwysing sowel as 'n ooreenstemmende bronnelys inskrywing verskaf om erkenning te gee aan die bron waaruit die inligting kom. Derdens is dit nie genoeg om die inligting bloot in jou eie woorde weer te gee nie. Jy moet ook aandui hoe die inligting relevant, belangrik of toepaslik is vir jou onderwerp of navorsingsvraag. Hier is 'n paar praktiese riglyne vir parafrasering. 1. Lees. Begin deur die bron wat jy wil gebruik te lees. Lees aandagtig. Soek sleutelwoorde en hou jou opdraginstruksies en onderwerp in gedagte. 2. Ondersoek. Identifiseer dele van die teks wat jy nie verstaan nie en soek dan aktief na die ware betekenis van die boodskap wat die teks oordra. Gebruik 'n woordeboek, MS Word sinonieme, Word tesourusse en of Google die woord. 3. Verkort sinne. As die sinne in die bron lank en kompleks is, kan dit ook vir jou moeilik verstaanbaar wees. Verdeel die sinne in korter dele wat dit makliker sal maak om te verstaan. 4. Afstand. Distansieer jou van die teks. Maak die bron toe of stap 'n entjie weg. Probeer dan om dit wat die outeur gesê het te verwoord. Om aan iemand anders iets te verduidelik totdat hulle dit verstaan, is een van die beste maniere om jou eie begrip te toets. 5. Skryf. Herskryf nou die kernidee in jou eie woorde. Onthou om 'n verwysing by te voeg. 6. Toepassing. Probeer om die inligting toepaslik te maak op jou spesifieke onderwerp of navorsingsvraag. 7. Toets. Heroorweeg stappe 5 en 6. Deel jou voltooide parafrasering met 'n vriend en laat hom of haar aan jou verduidelik wat hulle verstaan. As jy hierdie riglyne volg, sal jy jou bronne deeglik verstaan en kan bespreek. Hierdie vaardigheid sal ook bydra tot die ontwikkeling van jou eie akademiese stem. Goeie parafraseringsvaardighede is uiters waardevol in die akademiese omgewing en iets wat jy herhaaldelik kan oefen terwyl jy aan opdragte werk. Onthou net dat dit nie genoeg is om inligting eenvoudig in jou eie woorde weer te gee nie. Jy moet erkenning gee aan die oorspronklike bron van die inligting en die leser wys waarom hierdie inligting belangrik is. Daarom is dit noodsaaklik dat jy jou bronne deeglik verstaan, sodat jy die inligting deur middel van parafrasering in jou eie skryfwerk kan integreer. Hierdie vaardigheid is een van die aspekte wat die geloofwaardigheid van jou skryfwerk kan verhoog.